Het is so gedoen, alles by mekaar, maar dit is nog steeds nie heeltemal soos georde nie en hoe jy jou brein dink nie. En toe begin ek naderhand met my nuutste werk. Toe ek het meer begin diagramme trek. So dan begin mens die ooreenkomste uitvind met die goeders. So hier is die double bubble grafiek. So hier is jou ooreenkomste en hier is die verskille dan van die goeders. Okay. So dan net op, wat is jou twee temas daarso? Okay, so daar is rights issue en peace cells to NCI. So a rights issue is iemand aan hulle uitreik. Dan is dit van 'n filiaal na 'n associate toe. En hier is dieselfde beginsel, maar daar is partykeer goeders wat verskillend is met 'n of 'n peace cells to NCI en 'n rights issue. So hierso in die middel het ek nou goeders wat presies dieselfde is by albei. Soos jy moet altyd die percentage movement in equity gee vir die tyd wat jy kontrol gehad het by albei. En dan moet jy die remaining investment remeasure, dis IFRS standaard, so mens moet dit altyd doen en dis by albei. En dan die NCI moet jy de-recognize. Maar met 'n rights issue dan kom die NCI raak meer. So jy moet daai increase in NCI ook recognize. Ja. Omdat albei kry meer shares by, so jy moet daai increase eers recognize en daarom uithaal. En dan is daar 'n groep loss and profit and loss, omdat daar nie die parent sal nie na die subsidiary nie, so daar's niks groep profit nie. Okay. So in hierdie ene is daar 'n profit in die separate financial statements en 'n groep profit wat jy moet recognize. Okay. So ja, dis bietjie anders, maar dan hierdie het ook nogal lekker gewerk. Dit is ook met 'n rights issue en 'n share buyback. So dis 'n double bubble, maar dis drie verskillende temas, maar dis die ene is share buyback, so die parent koop van sy eie aandele terug en die rights issue hy ryk nog aandele uit. So jy kan basies dieselfde hoeveelheid aandele hou. Maar daar is nog steeds 'n probleem want hulle albei het bietjie meer, daar's meer share capital. NCI het meer geword, maar dit sit in dieselfde verhouding. So dan hierdie kant toe gaan die double bubble een en laat al drie hierdie dieselfde is. So reverse additional interest en additional share capital. En hierdie een is ook dieselfde beginsel, so al drie hierdie dieselfde. So al drie is dieselfde. Dan waar al ses lyne bymekaar kom is al ses is dieselfde beginsel. So recognize NCI's portion of increase and decrease in net asset. Okay, so dit die ene is 'n increase by a right issue en al die ander decrease, maar dit is dieselfde beginsel. Dan hierdie twee kom ook by mekaar uit, so hulle het ook dieselfde wat jy doen, increase and decrease in equity. So directly in equity, hierso staan nie increase of decrease in equity nie, want hulle bly presies dieselfde. En ja, hierdie is presies dieselfde. Okay.